vanmôre met ons 'n boodskap eintlik deel wat persoonlik vir my baie na in die hart lê. En dis dalk iets wat baie mense dalk nie sal verstaan nie, maar as jy al ooit gehoor het, as ek praat oor Israel, praat ek baie oor Silo. En vir die van julle wat al daar in Israel was, sal nou weet waarvan ek praat as ek praat van Silo. Silo was basies die eerste hoofstad gewees van Israel. Dis die eerste, as ek het so kan noem, dit was die eerste plek waar hulle, ek wil eintlik sê die hele Israel die verdeling van die land, die verdeling van die verskillende stamme het van daar af begin. Dit was die plek ook waar die tabernakel van die Here gestaan het vir 369 jaar. Dis die plek waar hulle jaarliks byeen moes kom. Dis nog voor die bestaan van, voor die ontstaan van Jerusalem en voor die tyd van die tempel. Dit was nog die tyd van die tabernakel. Dis toe hulle net die beloofde land ingekom het nadat hulle Jerigo verslaan het en sover, toe het hulle gesettel in Silo, wat basies, dis hoe ek sê, die eerste hoofstad geword het van Israel, waar die stamme dan jaarliks moes na opgetrek het om die groot versoendag te onderhou en so aan, en waar die verbondsark gestaan het in die allerheiligste, in die tabernakel vir 369 jaar. En dis vir my persoonlik, as ek net so 'n bietjie van die punt af kan raak, dit is een van die, vir my persoonlik, een van die spesiaalste plekke in Israel. Want wat vir my so awesome is van Silo is, dat die Gees van God is nog steeds daar teenwoordig. Na al die jare, na hoeveel duisende jare, kan jy nog steeds die teenwoordigheid van die Here daar beleef. En kan jy nog steeds beleef dat God se Gees daar was. Maar daar was ook 'n gedeelte van die geskiedenis en van Silo wat baie hartseer was, en dit gaan oor die destruksie van Silo en hoe Silo tot 'n val gekom het en wat daarmee gepaard gegaan het. En dis waaroor ek vanmôre bietjie met ons wil gesels. Nie oor Silo se seer nie. Ek het dit net genoem vir interessantheid, maar ek wil eintlik praat oor die verwoesting wat by Silo gebeur het, rondom daai gebeure, maar daar is 'n les wat ons kan leer. Nou vanmôre wil ek die boodskap se titel wil ek gee. Julle kan vanlang vir my oopmaak in die boek van 1 Samuel. Ons gaan baie lees vandag in 1 Samuel. Ook op baie ander plekke, maar julle kan hoofsaaklik vir my oopmaak in die boek van 1 Samuel sover in hoofstuk 2. 1 Samuel hoofstuk 2. Kan julle vir my oopmaak? Ons gaan in 1 Samuel 2, 1 Samuel 3 en in 1 Samuel 4 gaan ons eerstens lees vir ons skriflesing vanmôre. Maar ons gaan, waar ek vanmôre wil praat, as ek vanmôre se boodskap 'n titel kan gee, dit gaan ook vir jou snaaks klink, en jy het dalk van hierdie woord gehoor, jy het dalk hierdie naam gehoor, jy het dalk hierdie woord gehoor, maar jy verstaan dalk nie wat dit beteken nie. En ek wil vanmôre hieroor gesels oor hierdie gedagte van, hoe herstel ek Ikabod? Hoe herstel ek Ikabod? Nou dit klink dalk 'n vreemde naam, vreemde, wie van julle het al daai naam Ikabod gehoor? Ek dink is 'n naam wat julle al gehoor het, maar min mense weet wat dit beteken en waar dit vandaan kom. En dit gaan jy vanmôre nou uitvind. Hoe herstel ek Ikabod? En soos ek sê, terwyl jy bly na 1 Samuel 2, hierdie is vir my persoonlik, as ek dink aan Israel en ek dink aan alles daar, is hierdie vir my 'n baie hartseer tyd wat gebeur het in Israel se geskiedenis. Maar ons lees daar so saam in 1 Samuel hoofstuk 2. Nou, wat gebeur het is, as jy van 1 Samuel afgelees, gaan jy lees van Hanna, wat 'n seun wou gehad het, en sy kon nie kinders gehad het nie, en haar man Elkana, wat jaarliks opgetrek het na Silo toe. Nou, in daardie tyd wat toe gebeur het is, omdat daar so baie ongeregtigheid was in die tabernakel. Nou, Eli, wat die hoëpriester was van die tabernakel, het 2 seuns gehad, Hofni en Pinias. Julle gaan nou ook daarvan hulle lees. Ons gaan nou 'n bietjie oor hulle praat, en wat gebeur het was, hulle het baie bad goed gedoen in die tabernakel. Hulle het wat eintlik die mense weggedryf het. Hulle het basies die tabernakel korrup gemaak. En dit het veroorsaak dat al hoe minder van die stamme opgetrek het jaarliks
na Silo toe om die fees te onderhou, maar 'n man genaamd Elkana was getrou gewees en hy het elke jaar saam met sy familie opgetrek, en dis waar ons vir Hanna kry, waar Hanna wat die kinders kon gehad het, waar sy in die tabernakel ingegaan het en vir die Here gevra het vir 'n seun. Julle ken daardie verhaal, en waar Eli gekom het van gesê het, oor 'n jaar sal jy 'n seun hê, en wat toe gebeur het, sy die seun Samuel genoem, en Samuel het sy toe teruggebring na die tabernakel toe, en hy het toe groot geword in die tabernakel by Eli, die hoëpriester. Julle ken daai gedeelte. Nou goed, nou gaan ons bietjie lees oor wat het gebeur in die tabernakel, en ons gaan bietjie lees van Eli se seuns en rondom dit. En vanmôre se boodskap, hoe herstel ek Ikabod? En nou gaan julle ook vanmôre hoor, wie is Ikabod? Ons lees daar in 1 Samuel hoofstuk 2 vanaf vers 12. En ek wil eintlik vanmôre, voordat ek begin om te lees, wil ek net vir almal sê vanmôre wat kyk en wat luister. Ek wil jou vanmôre vra, maak vanmôre jou hart oop vir die woord van die Here. Hierdie boodskap wat ek vanmôre vir jou bring, is 'n baie ernstige boodskap. Is 'n boodskap wat ek wil hê tot jou hart moet spreek, waar jy self ondersoek ook moet doen in jou eie lewe, en waar ek bid en ek hoop en ek vertrou, dat dit mense se verhouding met die Here sal herstel, as jy dalk in jou lewe afgedwaal het van die Here, weggedwaal het, as jy sê, maar ek beleef nie meer die teenwoordigheid van die Here in my lewe nie, of jy dalk verkoud in jou verhouding met die Here, of iets in daai lyn, of jy sê net, ek is nie meer geestelik waar ek moet wees nie, of wat ook al die punt mag wees vanmôre, wil ek vanmôre vir jou vra, luister vanmôre na die woord van die Here. Maak vanmôre jou hart en jou ore oop, dat die Gees van die Here tot jou kan spreek. Ons lees daar so saam in 1 Samuel hoofstuk 2, daar vanaf vers 12. Maar die seuns van Eli was deugniete. Nou wat is 'n deugniet? Hulle was bad, hulle was sleg. Hulle het die Here nie erken nie. Hoor nou mooi wat sê daai. Hulle het die Here nie erken nie. Nie herken nie, erken nie. So, wat sê hy hierso vir ons? Hulle was deugniete, hulle was sleg, hulle was bad, hulle was korrup, hulle het God nie erken nie. So hulle het nie aan God erkenning gegee aan wat hom toegekom het nie. Die handelswyse van die priesters teenoor die volk was so dis wat hulle moes gedoen het. As iemand 'n offer slag, dan kom die dienaar van die priester net soos die vleis kook met die 3-tand vurk in sy hand, en steek in die kastrol, of in die pot, of in die pan, of in die skottel, alles wat die vurk optrek, neem die priester vir homself. So het hulle met al die Israeliete gedoen wat daar in Silo gekom het. Selfs voordat hulle die vet aan die brand steek, kom die dienaar van die priester en sê aan die man wat offer, gee vleis om vir die priester te braai, want hy sal nie gekookte nie, maar net rou vleis van jou neem. As die man vir hom sê, laat hulle net eers die vet aan die brand steek, neem dan vir jou soos jou siel begeer, dan sê hy nee, maar jy moet dit nou gee en nie so nie, dan neem ek dit met geweld. En die sonde van die jongmanne was baie groot voor die aangesig van die Here, want die mense het die offer aan die Here verag. So wat het hierdie twee seuns van Eli gedoen? Hulle het die offer wat aan God gebring is, basies, wat die volk gebring het om te offer aan die Here, het hulle basies vir hulle self geneem. En hulle het basies die beste deel vir hulle self gevat. Kom ons lees net weer daai stukkie, dan gaan jy verstaan hoe dit gewerk het. Onthou nou, die priesters het ook geleef vanuit die heiligdom, vanuit die offers. As hulle die offers gebring het, dan het dit wat hy van praat, van hulle kon die vurk ingesteek en wat hulle geneem het, van daai gekookte vleis wat daar gekook was hulle kos gewees om te eet, en so hulle het geleef van die tabernakel. So dit was nie verkeerd van hulle gewees om van daai offervleis te eet, dit was aan hulle toe gegee om te doen. Maar wat het die seuns van Eli gedoen? Hulle het die beste deel van die offer vir hulle self geneem. Kom ons lees dit weer. Maar die seuns van Eli was deugniete, hulle die Here nie erken nie. En die handelswyse van die priesters teenoor die volk was so. As iemand 'n offer slag, dan kom die dienaar van die priester net soos die vleis kook met die 3-tand vurk in sy hand en steek in die kastrol of in die pot, in die pan of in die skottel, alles wat die vurk optrek, neem die priester vir homself. So het hulle met al die Israeliete gedoen wat daar in Silo gekom het. Selfs voordat hulle die vet aan die brand steek,
kom die dienaar van die priester en sê aan die man wat offer, gee die vleis om vir die priester te braai, want hy sal nie gekookte nie, maar net rou vleis van jou neem. As die man vir hom sê, laat hulle net eers die vet aan die brand steek, neem maar vir jou soos jou siel begeer, dan sê hy, nee, jy moet dit nou gee, nie so nie, dan neem ek dit met geweld. So as jy dit nie vir my wil gee, vat ek dit af van jou met geweld. En die sonde van die jong manne was baie groot voor die aangesig van die Here, want die mense het die offer aan die Here verag. So dis hoekom die volk nie meer opgetrek het na Silo toe nie. Want hulle het gegaan om aan die Here te offer, maar die priesters het dit gevat. Nou lees ons saam in hoofstuk 3. Daar vanaf vers 1. 1 Samuel 3 vanaf vers 1. En die seun Samuel het die Here gedien voor Eli. En die woord van die Here was skaars in die dae. Ek wonder hoekom was die woord van die Here skaars in die dae? Kan jy vir jouself indink hoekom God nie deur die profete gespreek het nie? Hoekom God nie deur Eli gespreek het nie, deur sy priesters gespreek het nie? Want hoekom? Hulle het God nie erken nie. Die woord van die Here was skaars in die dae. Onthou, dit was die tyd voor die Heilige Gees uitgestort was. En daar was nie, die Heilige Gees was nie onder die mense gewees nie. So God het by die volk gespreek deur die priesters en deur die profete. Maar wat nou gebeur het is die woord van die Here skaars in daardie dae. In die tyd dan, terwyl Eli, daar vers 2, op sy plek lê en slaap, sy oë het al baie begin swak word, sodat hy nie kon sien nie, toe die lamp van God nog nie dood gegaan het nie. Nou daar is belangrik, toe die lamp van God nog nie dood gegaan het nie, so daar was nog 'n lamp wat nog gebrand het in Silo, né? En Samuel sê, lê en slaap in die tempel van die Here waar die ark van God was, het die Here na Samuel geroep en hy het geantwoord, hier is ek. Daarop loop hy na Eli en sê, hier is ek wat u het my geroep, maar hy antwoord, ek het u nie geroep, jy gaan slaap maar weer. Hy het toe geloop en gaan lê. Verder het die Here Samuel weer geroep en Samuel het opgestaan en Eli gegaan en gesê, hier is ek wat u het my geroep. Maar hy antwoord, ek het u nie geroep nie, my seun, gaan slaap maar weer. Maar Samuel het die Here nog nie geken nie. Ook was die woord van die Here nog nie aan hom geopenbaar nie. En die Here het Samuel weer geroep en die derde maal, en hy het opgestaan en Eli gegaan en gesê, hier is ek wat u het my geroep. Toe merk Eli dat die Here die seun geroep het. Daarop het Eli vir Samuel gesê, gaan lê en as hy jou roep, moet jy antwoord, spreek Here, want die knegg hoor. Merk daai vir jou, spreek Here, want die knegg hoor. En vanmôre is my gebed, spreek Here, want die knegg hoor. Toe het Samuel geloop en op sy plek gaan lê. Toe het die Here gekom en gaan staan en geroep, soos die vorige kere, Samuel, en Samuel het geantwoord, spreek, want die knegg hoor. Toe het die Here aan Samuel gesê, kyk, ek gaan 'n ding doen in Israel, waarvan elkeen wat dit hoor, so 2 ore sal tyd. Die dag sal ek aan Eli vervul alles, wat ek oor sy huis gespreek het, van begin tot eind. En ek sal hom te kenne gee, dat ek sy huis gaan oordeel tot in ewigheid, oor die ongeregtigheid wat hy geweet het. Want toe sy seun skande oor hulle self gebring het, het hy hulle nie streng bestraf nie. En daarom sweer ek aangaande die huis van Eli, waarlik die ongeregtigheid van die huis van Eli, sal tot in ewigheid nie deur slagoffer en spysoffer versoen word nie. Jo, daai is 'n groot oordeel. En Samuel het hulle lê tot die môre toe, en hy het die deure van die huis van die Here oopgemaak, maar Samuel was bevrees om die gesig aan Eli mee te deel. En Eli het Samuel geroep en gesê, Samuel my seun, en hy antwoord, hier is ek. Toe vra hy, wat is die woord wat hy met jou gespreek het? Verberg dit tog nie vir my nie. Mag God so aan jou doen en so daaraan toe doen, dat as jy iets van die woorde wat hy met jou gespreek het, vir my verberg. En Samuel het hom al die woorde meegedeel en niks vir hom verberg nie. En hy het gesê, hy is die Here, laat hom doen wat goed is in sy oë. Nou gaan ons optel in hoofstuk 4. Nou kom ons by die verwoesting van Silo. 1 Samuel hoofstuk 4, en ons lees daar vanaf vers 10. Nou moet jy baie mooi luister wat gebeur. 1 Samuel 4 vanaf vers 10. Toe die Filistyne geveg en Israel is verslaan, sodat hulle gevlug het elkeen na sy tente toe. En die slagting was baie groot. Van Israel het daar 30.000 voetgangers geval. Die ark van God is ook geneem, en die 2 seuns van Eli, Hofni en Pinehas, het gesterwe. Toe het 'n Benjamiet van die slagveld afgehardloop en dieselfde dag in Silo aangekom met geskeurde klere en grond op sy hoof. Terwyl hy aankom, sit Eli juis en uitkyk op 'n stoel aan die kant van die pad, want hy was besorg oor die ark van God. En die man het gekom om dit in die stad mee te deel. Nou ek wil net gou so stop en net gou vir julle vertel wat het hier gebeur. Israel was in oorlog gewees met die Filistyne, en hulle die oorlog het hulle begin verloor.
Toe sê hulle gaan die ark gaan haal, die verbondsark gaan haal, en hulle gaan die ark vat, want dan sal God aan hulle oorwinning gee. En Hofni en Pinehas het gegaan, en hulle het ook die ark gevat, maar in die veldslag, in die oorlog, het Israel toe die oorlog verloor, hulle is verslaan deur die Filistyne. Die Filistyne het vir Hofni en Pinehas doodgemaak, en ook die verbondsark gevat, en gesteel. Vers 14, toe Eli dan die geluid van die geskreeu hoor, sê hy, wat is dit vir 'n rumoerige geluid? En die man het gou gekom en het aan Eli meegedeel. Eli was 98 jaar oud en sy oë het styf gestaan sodat hy nie kon sien nie. En die man het vir Eli gesê, dit is ek wat van die slagveld gekom het. Ja, ek het vandag van die slagveld gevlug. En hy vra, wat het daar gebeur, my seun? En die boodskapper antwoord en sê, Israel het voor die Filistyne gevlug en daar was 'n groot neerlaag onder die manskappe. En die twee seuns, Hofni en Pinehas, het ook gesterwe en die ark van God is geneem. Net toe hy melding maak van die ark van God, val hy agteroor van die stoel af aan die kant van die poort, sodat hy sy nek gebreek en gesterf het, want die man was oud en swaar. En hy het Israel 40 jaar lang gerig. En nou, let nou op vanaf vers 19, sy skoondogter, die vrou van Pinehas, was ver heen in haar swangerskap. Toe sy dan die tyding hoor, dat die ark van God geneem is en haar skoonvader en haar man gesterf het sy haar krom gebuig en gebaar, want haar barenswee het haar oorval. En terwyl sy op sterwe lê, sê die vroue wat by haar staan, wees nie bevrees nie, want jy het 'n seun gebaar, maar sy het nie geantwoord en het nie ter harte geneem nie. Maar die seentjie Ikabod genoem en gesê, weggevoer is die eer uit Israel, met die oog op die wegneming van die ark van God, en met die oog op haar skoonvader en haar man. En sy het gesê, weggevoer is die eer uit Israel, omdat die ark van God geneem is. Die seentjie wat gebore is as gevolg van die neerlaag se naam was Ikabod. En dit beteken, weggevoer is die eer uit Israel. Weggevoer is die eer uit Israel. Nou vanmôre, as jy na hierdie verhaal lees, dis nie net 'n tragedie wat met Israel gebeur het nie. Dis eintlik 'n ernstige waarskuwing vir al die geslagte daarna en veral vir ons in die tyd waarin ons leef. Weggevoer is die eer uit Israel. Weggevoer is die eer van God. Ikabod. En as ek moet eerlik wees vandag, kan ek sê, kyk ek na die hedendaagse samelewing, kyk ek na die kerk, kyk ek na baie kinders van die Here se lewe, is daar een woord wat hulle lewe beskryf. Ikabod. Weggevoer is die eer van die Here. God se eer is nie meer in baie mense se lewens nie. En hier sien ons wat gebeur, wanneer mense wat aan God behoort, wat God se volk is, wat God se kinders is, wanneer hulle die dinge van die Here en God self as net 'n gewoonte begin hanteer, of wanneer ons God weglaat uit ons godsdiens en ons geloof, en wanneer ons eie sinnige godsdiens vir onsself opbou of volg, of net wanneer ons plain God weglaat uit die heilige dinge, die werke van God, die kerk, in my huis, in my geloofslewe, onder my gesin, die manier hoe ek God dien. En in baie mense se lewe, wil ek sê, is daar een woord wat dit beskryf, Ikabod. Die eer van God is weggevoer. En die huis van Eli was die huis van God. Ek meen, God self het in daai huis gewoon. Eli was in die huis van God. Dit was sy woonplek gewees. Maar hulle het in die huis van God gewoon, as ek dit so kan noem, maar hulle het nie die vrees vir God gehad nie. Daar was nie, hulle het nie God erken nie, nie herken nie, God erken nie. En die vrees van God is weggevoer
onder hulle midde. Die eer van God was nie meer deel van hulle aanbidding nie. Die erkenning van God, die eer van die Here, was nie meer, was weggevoer uit hulle godsdienst uit hulle praktyk uit die tabernakel uit, en dit het 'n eiesinnige praktyk begin word. Hulle het hulle self bevoordeel, dit het om hulle self gegaan. En wat interessant is, toe God met Samuel gepraat het, meld die Bybel en hy sê, dis nog voordat die lamp van God doodgegaan het. En toe die tabernakel verwoes is, was die lamp doodgemaak, uitgedelg, stilgemaak. Wat interessant is in Openbaring, lees ons van die Here waar hy sê, as jy jou eerste liefde verlaat, hy sê, bekeer jou terug, anders sal ek jou kandelaar van jou verwyder. Jy sien, hulle het hulle eerste liefde, God, verlaat. Dit het nie meer, hulle aanbidding het nie meer oor God gegaan nie. En wanneer daar die eerbied vir God verlore gaan, word die lig van God in die heiligdom uitgedof, doodgemaak. En het naderhand verdwyn het heeltemal. En dis 'n doodsvonnis, wil ek eintlik sê, oor 'n persoon, oor jou geloofslewe, oor jou kerk, oor jou bediening, as die lamp van God uitgeblus word. En ons moet onsself hierdie vraag vra. Skyn God se heilige lig nog in my geloofs- en my aanbiddingslewe? Of het my aanbidding van die Here ook maar Ikabod geword? Weggevoer is die eer van God. As ons kyk na 'n wêreld wat vol godsdiens is, wil ek eintlik sê, is dit net meer godsdienstige geraas. Maar daar's min innerlike waarheid in hierdie godsdienstige geraas vandag. En dis eintlik baie, baie hartseer. Want die Gees van die Here sê vir ons en waarsku ons, moenie dieselfde fout begaan nie. Moenie dieselfde fout begaan wat Israel gedoen het nie. Leer uit hulle val, sodat dit nie ook oor ons kom nie. Jesus gee daar die woorde in Matteus 7 vanaf vers 19, julle kan vir julle hierdie neerskryf, Matteus 7 vanaf vers 19 tot en met vers 23, noem Jesus hierdie volgende woord, hy sê, Matteus 17 vers 19 tot 23, elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, hoor gou bietjie hierso die diens, het ons nie in u naam geprofeteer, en in u naam duiwels uitgedrywe, en in u naam baie kragtig gedoen nie, dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Hoor mooi, julle wat die ongeregtigheid werk. Want, hoekom? Hierdie kerk het 'n Ikabod geword. Die eer van God was nie meer daar nie. As gevolg van die eer van God wat weggeval het vanuit die aanbidding, het Silo tot 'n val gekom. 'n Silo verwoes. En hy lê in verwoesting tot vandag toe. Vandag as jy daar kom, sien jy die bouvalle. Dis die plek waar God se teenwoordigheid was. Vir 369 jaar het God self daar gemanifesteer op die versoendeksel van die verbondsark. Maar Silo se val en verwoesting was groot. Nou wat se foute het hulle gemaak? Ons gaan kyk na so 4 of 5
eintlik wil ek sê, foute wat hulle gemaak het, wat Ikabod laat baar het, as ek dit so kan noem. En vanmôre wil ek gaan kyk, hoe herstel ek Ikabod? Hoe herstel ek die eer van God? Eerstens gaan ons kyk na die foute wat hulle gemaak het. En dan gaan ons kyk hoe om dit te herstel. Want ek wil vir jou sê, en dis hoekom ek net al gesê het, ons moet self ondersoek doen, het ek nie ook hierdie selfde foute begaan nie? Het ek ook nie 'n Ikabod in my lewe nie, waar die eer van God weggevoer is uit my aanbidding uit? En dit nie meer gaan om God te erken nie. Maar dit het meer gegaan oor selferkenning. En ek wil vir ons eintlik vir onsself sê, kom ons kyk na ons eie geloofswandeling met die Here. Is die eer van die Here nog daar? En ons moet onsself daardie vraag vra. En as ons kan agterkom, maar ek het ook hierdie foute begaan. Hoe herstel ek Ikabod? Hoe herstel ek dat die eer van God nie weggevoer word, maar hoe herstel ek die eer van God in my aanbidding? Kom ons kyk na die eerste fout. Die fout van onverskilligheid. Die fout van onverskilligheid. Hulle het onverskillig geraak rondom die dien van die Here, waar die heilige dinge van God maar net gewoonte of maar net gewoon geraak het. Dit het maar net 'n gewoonte geraak, dit het maar net 'n ritueel geraak, dit het maar net 'n godsdienstige vorm aangeneem. Maar daar was nie meer enige geestelike diepte nie. Dit het maar net 'n ritueel geword, dit het maar net 'n tradisie geword, dit het maar net 'n gebruik geword. Hulle was onverskillig rondom die heilige dinge van die Here. Dit wat God heilig geag het, het hulle as gewoon, as tradisie, as ritualisties begin beskou. En 1 Samuel 2 vers 12 sê vir ons, die seuns van Eli was deugniete. Hulle het die Here nie erken nie. Hulle het hom nie erken nie. Hulle het hom nie erken as God nie. Wie is God? Hy is God. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. Hy is die Vader, hy is die Almagtige. Hulle het die offers gehanteer sonder eerbied. Hulle het die beste dele vir hulle self geneem, selfs ook die deel wat aan God behoort het. Hulle was besig met die werk van die Here, maar hulle het nie die hart vir die Here gehad nie. As dit so sin maak wat ek probeer sê. Nou wat se lesse kan ons leer uit dit wat hulle gedoen het? Wel, jy kan in die kerk wees. Jy kan in die bediening staan. Jy kan in aanbidding wees. Jy kan kerk toe kom, jy kan bid, jy kan Bybel lees, jy kan maar jy kan God nog steeds nie ken nie. Jy kan hom nog steeds nie erken nie. Om 'n Christen genoem te word, maak jou nie 'n Christen nie. Ek spot ons baie keer om te sê, om in 'n garage te slaap, maak jou nie 'n kar nie. Om in 'n kerk te wees, maak jou nie 'n gelowige nie. Om kerk toe te gaan, om Bybel te lees, om te bid, beteken nie jy is gered nie. Beteken nie jy ken God nie. Beteken nie jy staan in verhouding met hom nie. Ons kan praat van God en oor hom, maar ons kan hom nie eer nie. Ons kan maklik oor God praat, maklik oor God teach, maklik oor God oor hom praat, van hom praat. Maar ons eer hom nie. Hy het nie die eer in ons lewe wat hy verdien nie. Hy is nie God in ons lewe nie. En dis sekerlik een van die grootste probleme in die kerk en in die Christendom vandag. Dis hoekom Jesus onder andere gesê het in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Want wat het die mensdom se fokus weg begin vat? Die mens het begin fokus op homself. Nie meer oor die eer van God nie. Die manier hoe ons God dien, het meer ritualisties begin word,
het meer tradisioneel begin word, het meer maar net 'n gewoonte begin word, maar God is nie meer in erkenning nie. Hoe lyk ons aanbidding? Hoe lyk ons eer vir die Here? Wat het hulle gedoen? Onder andere, hulle het van die offers wat gebring was, het hulle die beste offers geneem. Die eerstelinge wat aan God behoort, het hulle geneem. Kom ons wees eerlik in vandag, is ons eerstelinge nog Godsinne? Is ons beste nog Godsinne? Of hou ons ook maar die beste vir onsself? Kyk na Hofni en Pinehas. Hulle het wel in die tabernakel diens verrig. Maar in 'n persoonlike lewe, as jy bietjie gaan verder lees, gaan dieper studie doen oor hulle twee, het hulle baie ongeregtig gehandel in die tabernakel. Hulle het in welles gewandel, hulle het in sonde gewandel, hulle het in oneer gewandel. Hulle het dinge gedoen wat om God in sy gesig te terg. Persoonlik het hulle gewandel in dinge wat teen God se woord was. Nou kyk, dis baie maklik vandag om te sê vir die pastore en vir die ouens agter die kansels, jy mag nie dit en jy mag nie so nie, jy moet so. Maar weet jy wat? Jesus het ons elkeen gemaak koninklike priesters vir sy God en Vader. What counts for me counts for you. Weet jy, dit is vir my so hartseer om te sien hoe kinders van die Here wat hulle self kinders van God noem, nie die eer aan God gee nie, want hulle lewe in ongeregtigheid. Hulle lewe in welles, hulle lewe in hoerery, hulle lewe in onwelvoeglikheid, hulle wandel in die werke van die vlees. Galasiërs 5 vers 22. Die werke van die vlees. Kinders van die Here, die werke van die vlees is geopenbaar, naamlik oorspel. Weet julle wat is my hartseer? Hoeveel oorspel is daar onder kinders van die Here? Belydende Christene. Oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid. Wat is 'n onreinheid? Dit beteken nie jy bad nie. Daai onreinheid beteken jy's doenig met dinge wat in God se gesig verkeerd is. Onrein dinge wat jy meng jou met die semels, man. Ongebondenheid, afgodery. Weet jy wat afgodery? Ja, maar ek buig nie voor 'n ander beeld nie. Wel, afgodery gaan bietjie verder as dit buig voor 'n ander beeld. Dit wat was hulle mee besig? Hulle het byvoorbeeld die offers vir hulle self geneem. Weet jy wat? Hulle het van hulle self eintlik 'n afgod gemaak. Hulle het God se offers. Het hulle die beste van geneem. Was het hulle geoorloof om daarvan te eet? Ja, absoluut. Maar wat het hulle gedoen? Hulle het dit wat aan God behoort gevat. Hulle het van hulle self afgemaak. Wat het jy in jou lewe, wat die plek van God, wat eintlik aan God behoort? Hoeveel van dit het ons net van onsself toegeëien nie? Afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge. Nou brassery, ek wil gaan uitbrei daaroor. Ek lag nou die dag vir iemand wat praat van brassery. Is dit oor eet? Nee, weet jy wat is brassery? Wat beteken die woordjie brassery in die Grieks? Dis oordadigheid, bedoelende van, of ek wil eintlik sê simpelheid. Hoe wil ek dit mooi vir julle sê in Afrikaans jy kan verstaan? Stytigheid. Jy maak 'n vark van jouself, of jy's oordadig, jy oordoen die ding, wat ook al jy besig is om te doen. En as hy praat van, wat hy ook van praat is lawwigheid, ek praat nie van, jy vertel 'n grappie en jy lag nie, ek praat van, dis ongepaste lawwigheid. Dis wat dit eintlik beteken. Jy maak 'n fool van jouself.
Dan sê hy, kyk wat hy hierso sê. Dergelike dinge waarvan ek julle vooraf sê dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. En daai is Nuwe Testament, geskryf aan Galasiërs, geskryf aan Christene. Mense wat tot bekering gekom het. Kyk vir Hofni en Pinehas. Hulle het in die tabernakel die diens verrig, maar persoonlik het hulle in sonde, welis, hoerery, al daai werke van die vlees gewandel. Nou hoe wandel ons as kinders van die Here vandag? Weet jy wat, as jy wat geroep is as 'n koninklike priester, in daai dinge wil wandel, waar is die eer van God? Waar is die eer van God? Dan het jou aanbidding ook maar net Ikabod geword. Dis hard wat ek vandag sê. Dis hard wat ek vandag sê, maar dis die realiteit. Dis die werklikheid van die saak. Kom ek vir jou sê, Hofni en Pinehas, let's bring it closer to home. Het in die tabernakel van God gewerk. Waar is die tempel van God nou? Ek en jy, jou liggaam, is die tempel van die Heilige Gees. As jy wandel in die werke van die vlees, sondig jy teen die tempel van God. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Daai werke van die vlees, presies wat Hofni en Pinehas gedoen het. Jou aanbidding het Ikabod geword. Waar is die eer vir die Here? Maak dit nou sin wat ek probeer sê? Waar is die eer van God? Jou aanbidding, wat beteken Ikabod? Weggevoer is die eer van die Here. Ek het mos baie keer gesê, ek het lag eendag vir iemand wat vir my eendag gesê het, iemand het my eendag vertel, dat sê hulle het nog gerook, en ek het eendag vir die persoon die raad gegee, dat sê ek, elke keer vir jy gaan rook, gaan bid, dank die Here vir hy sigaret, prys hom, elke keer as jy 'n poel vat. Hy sê, Henko, weet jy, ek het nou so skuldig gevoel, ek het som opgehou, jy weet, dat ek kon dit nie doen nie. Hoekom? Want die gees van God bots daarmee. Prys die Here daarvoor. Ek sê ook nou die dag vir iemand, terwyl jy besig is om te hoereer, prys 'n bietjie die Here terwyl jy daar besig is toe. Aanbid 'n bietjie die Here terwyl jy daar besig is met jou hoerery. Kyk hoe lekker is dit vir jou. Ewe skielik kom jy agter, maar ek kan dit nie doen nie. Maar wat jy nie besef nie, is God sien dit in elk geval. Niks is vir sy oë verborge nie. Ons aanbidding, wat kyk ons hierna? Die eerste is die fout van onverskilligheid, die eerste fout. Wanneer die heilige dinge van God maar net gewoonte geraak het. Weet jy, ons het begin 'n gewoonte godsdiens raak, 'n gewoonte Christen raak. 'n Gewoonte aanbidding, gewoonte kerk toe gaan, gewoonte dit. Die dinge van God het vir ons gewoonte te raak. Ons het dit vir onsself begin toeëien. Die beste van die kerk moet oor my gaan, aanbidding moet oor my gaan, the me, myself and I. Hoe ek voel, hoe ek die musiek geniet, hoe ek die woord vind, hoe ek. Hoe ek geprys, hoe ek lekker voel as ek uit die kerkdiens uitstap, hoe lekker ek gebless is. Ek moet gebless wees, ek moet gebless voel. Het jy geweet, kerk toe kom, is nie net vir jouself nie. Dis om eer aan God te bring. Dis waar jy kerk toe kom, wanneer jy sing voor die tyd, is om aan God aanbidding te bring. Wanneer jy luister na sy woord, is dit omdat jy wil hoor, Here, waar moet my voete wandel, want die woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Ek kom kerk toe om 'n ontmoeting met die Here te hê, om 'n ontmoeting met die Heilige. Weet jy wat vandag se kerk, ek gaan nou eerlik wees, het 'n entertainment center geword, het 'n plek geword waar almal net gebless en getouch en geroer en alles moet word, maar daar is nie meer die ware aanbidding van die Here nie, daar is nie meer verandering van hart nie. Weet jy wat, die kerk se doel is daar om jou hart te help verander, dat wanneer jy hier uitstap, daar 'n verandering in jou moet wees om te sê, weet jy wat, ek moet my weer verander. Ek het gehoor wat die woord van die Here sê.
Vandag het die Here tot my gees gespreek, deur die woord. Sy woord is 'n lamp vir my voet, 'n lig vir my pad. Weet jy waar, daarom sal jy nie in hierdie kerk disco liggies sien. Alhoewel ons nie as die krag om die disco ligte te trek nie. Maar jy gaan die disco liggies sien. En jy gaan nie flashing lights en smoke machines en atmosfeer hierso kry nie. Jy sal dit nie kry nie. Ja, loof hom met die trommel, loof hom met die harp, loof hom met die klinkende simbale, dis wat jy kry. Jy kan hoor die musiek wat ons sing is lekker doef, is upbeat. So kom die songs wat ek skryf is lewendige goed. God is 'n God van die lewenis. Maar weet jy wat is die probleem vandag? Mense hardloop agter gevoelens aan. Hulle hardloop agter ervaring aan. Hulle hardloop agter 'n feeling aan. Ek wil eintlik sê die kerk het vandag Ikabod geword. Die eer van God is nie meer daar nie, want dit gaan oor die mens. Hulle het die eerstelinge gevat vir hulle self, die beste vir hulle self. Kom ons wees eerlik. Hoe lyk ons as die Here vir ons sê in Spreuke 3 byvoorbeeld? Eer die Here, vereer die Here uit jou goed. Al die eerste. Hoe lyk dit? Hoe doen ek dit? Doen ek dit nog met die hart? Here, ek eer U. My offer wat ek bring, Here, dit wat ek vir U werk gee, Here, dit wat ek vir U, Here, dis my lofoffer aan U. My dankoffer. Doen ek dit nog in daai hart? Of doen ek dit maar net uit pligsgetrouheid uit? Jy sien, geen wonder, die gees van God beweeg nie meer, van die hart van die mens het Ikabod geword. Ons godsdienst is maar net 'n diens. Dit is maar nie ware aanbidding nie. Waar dit gaan nie meer oor God nie, dit gaan meer oor myself. Die geestelike dinge word maar net routine. En weet jy wat, waar daai routine begin inkom? Begin die vlam van eerbied dof raak. Wanneer godsdienst routine word, wanneer jou aanbidding routine word, begin hy vlam van eerbied te krimp. Openbaring 2 vers 2, ek gaan vir julle 3 verse gelees. Openbaring 2 vers 2 tot 5. Ek ken jou werke en jou arbeid, jou lydsaamheid, dat jy slegte mense nie kan verdra nie, dat jy die op die proef gestel het, wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie, hulle leenaars bevind het, en dat jy verdra het en lydsaamheid besit, en terwille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie, maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het, en bekeer jou en doen die eerste werke, anders kom ek gou na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. Hoor julle hierdie harde waarskuwing vanmôre? Wat het gebeur in Silo? Die kandelaar se lig was uitgedof. Maleagi 1 vers 6. Maleagi 1 vers 6. Hoor dit sê die Here, julle moet eintlik hele Maleagi gaan lees, maar hoor jy wat sê Maleagi 1 vers 6. 'n Seun eer die vader en 'n knegt sy heer. As ek dan 'n vader is, waar is my eer? As ek 'n heer is, waar is die vrees vir my? Sê die Here van die leerskare aan julle o priesters wat my naam verag. Maar julle sê, waardeur het ons u naam verag? Julle moet eintlik die hele Maleagi gaan lees. God sê, as ek julle vader is, waar is my eer? Here, kan julle aardse vaders, kan julle eer gee? Waar is die eer vir my as ek jou vader is? Psalm 111 vers 10. Mag hierdie vir jou vanmôre 'n ander betekenis kry. Psalm 111 vers 10. Die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. In 'n ander vertaling sê hy, wysheid begin met die dien van die Here. Wysheid begin met die dien van die Here. Hy sê, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. As jy God eer, as jy God in erkentenis hou, dis wanneer die wysheid sal begin kry.
Dis wanneer die wys sal begin wandel. Almal wat dit beoefen, het 'n goeie verstand. Sy lof bestaan tot in ewigheid. Ons trek nog by die eerste waarskuwing. Wanneer die heilige vir jou alledaags word, wanneer die heilige dinge vir God net vir jou 'n alledaagse ding word, gaan jy God se teenwoordigheid begin verloor, sonder dat jy dit besef. Daar in Silo het hulle nie begin besef, hulle begin God se teenwoordigheid verloor nie. Want hy die woorde sê, ons kry die woord, dat die woord van die Here was skaars in daardie dae. Hulle het nie besef dat God se stem het begin stil raak nie. Dat dit so geleidelik gebeur, dat hulle gewoond geraak het aan die stilte van die stem van die Here. As God se stem in jou lewe begin stil raak, moet jy bietjie selfondersoek gaan doen, of daar nie 'n Ikabod is in jou lewe nie. Jy dalk iewers 'n Ikabod gebaar, die eer van die Here wat weggevoer is. Wanneer jy sê jy dien die Here, maar jou lewe getuig nie daarvan nie, verloor jy die verteenwoordigheid van die Here in jou lewe. Hoor vandag wat ek vir jou sê. Die tweede fout wat hulle gemaak het, is eintlik die fout wat Eli gemaak het. Dis die fout van stil bly. Waar liefde, eintlik vir jou sê, wanneer liefde sonder waarheid word. Waar liefde die waarheid wil toemaak. 1 Samuel 3 vers 13, ons het opgelees, maar ek wil hoor wat sê die woord van die Here daar. God sê in 1 Samuel 3 vers 13, ek sal hom te kenne gee, dat ek sy huis gaan oordeel tot in ewigheid, oor die ongeregtigheid wat hy geweet het. Want toe sy seuns skande oor hulle self gebring het, het hy hulle nie streng bestraf nie. Eli was die hoëpriester. Hy was lief vir sy seuns. En toe hulle skande gedoen het, hulle verkeerd gedoen het, hy het hulle lief gehad. Het hulle nie streng bestraf nie. Hy stil gebly oor wat hulle gedoen het. Eli het geweet sy seuns doen verkeerd, maar hy het niks daaromtrent gedoen nie. Hy het geweet wat hulle doen is voor die oë van die Here verkeerd. Hy was 'n goeie man. Eli was nie 'n slegte man nie. Hy was 'n goeie man. Maar hy het stil gebly. En sy stilte het sy huis gekos. Sy stilte het Silo gekos. Sy stilte het die ark gekos. Jy sien, ware liefde bly nie stil oor sonde nie. Vandag het ons mos hierdie gewoonte van, ek wil nie hierdie persoon seermaak nie. Ek wil nie hierdie persoon verloor nie. Ek wil nie hierdie persoon te nakom nie. Ek wil nie laat hy vir my vrou kom oordeel nie, maar ek wil nie klink of ek hom veroordeel nie. Maar weet jy wat wil die ware liefde doen? Ware liefde wil juis waarsku oor die gevolg van die sonde. Ware liefde veroordeel nie die persoon nie. Dit waarsku oor die gevolg van die sonde. Wat Eli moes gedoen het, was soms vir sy seuns te sê, luister hier, ek het julle baie lief. Maar wat julle doen, gaan veroorsaak dat daar 'n oordeel van God oor hierdie plek gaan kom. Julle kan nie doen wat julle doen nie. Julle kan nie die Here sê, julle dien die Here en doen wat julle doen nie. Dit gaan 'n prys kos. Jy sien, ware genade en liefde maak nie sonde goed nie. Dit sit dit nie onder 'n mat nie. Dit bring mense terug na die waarheid toe. Dit korrigeer. Maar daar is ook 'n baie groot verskil tussen korrigeer uit liefde en tussen net uithaal en vingerwys. Jy weet, in vandag se tyd is daar baie holier than thou veroordeling onder kinders van die Here.
waar dit eerder gaan oor 'n holier than thou veroordeling as wat dit 'n teregwysing is. Wat is die verskil tussen die twee? As 'n teregwysing bring 'n hartsverandering wat die persoon terugbring na die Here toe. Korrigeer dit. En dit word in liefde gedoen, nie om die persoon te na te kom nie, nie om hom skade te berokken nie, nie om oor hom hoe wil ek dit mooi stel? Not to boast over him. Wat kyk wat doen jy? Dis nie om jy is heeltemal van die pad. Jy het afvallig geraak, man. Dit is 'n holier than thou attitude. Waar teregwysing in liefde is om daai persoon se rug toe te maak, ja, maar om hom te korrigeer, om terug te kom in die wil van die Here en in die weë van die Here. Om te sê, luister hierso, ek het jou lief. Ek wil nie sien dat jy verlore gaan nie. Ek wil nie sien dat jy die pad byste raak nie. Dit het niks met ander te doen wat jy gedoen het nie. Dis 'n saak tussen jou en die Here. Maar ek sien dit en ek wil jou terugbring na die Here toe, want God wil nie hê jy moet verlore gaan nie. Dis teregwysing. En vandag het ons die holier than thou attitude. Ons kan dit baie onder die kinders van die Here. Kan baie vinnig ander se foute uitwys, maar self staan hulle agter die deur. Haal eers die balk uit jou oog uit. Dis eintlik die boodskap wat ek vir jou wil sê vir holier than thou wat op eiers loop. Daai eiers loop holier than thou attitude in die kerk moet stopgesit word. Nie een van ons is holier than thou nie. Hy wat meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. Jy sien, Jesegiel 3 vers 18 en 19, gee die Here vir ons 'n ernstige waarskuwing. Jesegiel 3 vers 18 en 19, hy sê, as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe, en jy waarsku hom nie, en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku, om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek van jou hand eis. Maar as jy die goddelose waarsku, en hy hom nie van sy goddeloosheid en van sy goddelose weg bekeer nie, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy het jou siel gered. Jy sien, hier, wat sê die Here, hoe moet jy hom waarsku? Hier sê vir ons, hoe moet jy hom waarsku? Jy moet hom waarsku, hoor wat hy sê, as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe, en jy waarsku hom nie, en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku, om hom in die lewe te hou nie. So met wat 'n gesindheid moet jy hom waarsku? Om hom terug te bring na die Here toe. Daar's 'n groot verskil tussen wat ons deesdae met keyboard warriors op Facebook sien. Dan sê Spreuke 27 vers 5, openlike teregwysing is beter as verborgde liefde. Spreuke 27 vers 5, openlike teregwysing is beter as verborgde liefde. Weet jy wat, ons het baie keer bang geword om iemand te offend. Ek is bang, as ek hierdie persoon gaan aanspreek oor sy sonde, dat hy nie meer gaan kerk toe kom nie. Dat ek hierdie persoon gaan verloor, dat hy sy 10de gaan vat en gaan waai. Maar die punt van die saak bly staan. Liefde wat nie durf waarsku nie, help niemand nie. Op die ou einde van die dag bring dit uit verwoesting. Om stil te bly net omdat jy lief het, dis nie liefde nie. Jy kan waarsku in liefde en met liefde. Maar onthou, dit gaan om die persoon te herstel. Dit gaan oor God se eer, sy heerlikheid, nie jou eie verheerliking oor daardie persoon se val nie. Ongelukkig in vandag se tyd is baie mense se teregwysing meer 'n verheerliking oor daai persoon se val, om hulle sonde uit te wys in plaas van om hulle te korrigeer terug na die Here toe. Daar's 'n baie fyn lyn tussen die twee. Maar stilte in die aangesig van sonde, sê die woord van die Here vir ons, is, dan wil ek dit mooi sê, jy is mededeelsaam aan daai sonde. Maak gou Romeine 1 oop in jou Bybel.
Romeine 1. Romeine in die eerste hoofstuk, maak jou Bybel daar oop. Hoor wat ek nou sê, stilte in die aangesig van sonde is mede-samewerking met die duisternis, as ek dit so kan stel. Jy is mededeelsaam in die sonde, as jy stil bly in die aangesig daarvan. Romeine 1, ons gaan daar lees vanaf vers 20. En ons gaan daar lees tot en met vers 32. Romeine 1 vers 20 tot vers 32. Ons het nog baie om te doen, so julle gaan nog lank sit, jou skaapbout kan maar lekker brand. Romeine 1 vanaf vers 20. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie, omdat hulle alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het, hulle het hom nie geëer nie. Maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegginge en hulle onverstandige hart is verduister. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. Kan jy sê presies wat in punt 1 ook bespreek was? En die heerlikheid van die onverganklike God verander in die gelykvormigheid van die beeld van die verganklike mens en van die voëls en viervoetige en kruipende diere. Daarom het God hulle ook in die begeerlikhede van hulle harte oorgegee aan onreinheid, om hulle liggame onder mekaar te onteer. Hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leuen, en die skepsel vereer en gedien het bo die skepper, wat geprys moet word tot in ewigheid. Daarom het God hulle oorgegee aan skandelike hartstogte, want hulle vroue het die natuurlike verkeer verander in die wat teen die natuur is, en so het ook die manne die natuurlike verkeer met die vrou laat vaar en hulle welis teenoor mekaar ontbrand. Manne het met manne skandelikheid bedrywe en in hulle self die noodwendige vergelding van hulle dwaling ontvang. En omdat hulle dit nie moeite werd geag het om God in erkentenis te hou nie, het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaam nie. Kyk nou wat praat hy hierso van, wat alles deel is daarvan. Hulle is vervul met allerlei ongeregtigheid, hoerery, boosheid, hebsug, ondeug, volnydigheid, moord, twis, bedrog, kwaadaardigheid, nuusdraers, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaars, trotsaards, grootpraters, uitvinders van slegte dinge, ongehoorsaam aan die ouers, onverstandig, ontrou, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, onbarmhartig. Hoor dit gou hierso, klink dit soos die werke van die vlees van Galasiërs 5 vers 19? Presies. Dan gaan hy verder, hy sê, mense wat al ken hulle die verordeninge van God goed, so hulle weet wat God sê, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien. Kyk nou hier wat sê hy verder, die dinge nie net alleen self doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. As jy wil stil bly oor die sonde en die ongeregtigheid, is jy 'n mede-samewerker daarvan. Jy is net so skuldig soos hulle. As jy die goddelose, as God sê, waarsku die goddelose, jy waarsku hom nie, gaan God sy bloed van jou eis. Maar as jy hom gewaarsku het en hy bekeer hom nie, en dit gaan nie oor om in 'n holier than thou attitude te wil oordeel nie, dit gaan oor om reg te wys, om my persoon te herstel na die Here toe. As daardie persoon dan nie wil doen nie, was jy jou hande in onskuld, jy kan terugskuld en sê, Here, ek het hom gewaarsku. Ek het my deel gedoen. Meer as dit kan ek nie doen nie, want ek kan niemand van niks oortuig nie. Dis slegs die Heilige Gees wat oortuig. Die derde fout wat begaan het, die fout van geloof sonder gehoorsaamheid. Die fout van geloof sonder gehoorsaamheid. Ek wil eintlik sê die ark sonder teenwoordigheid. Kom ons maak daar vir my oop in 1 Samuel 4. 1 Samuel 4. En ons lees daar so vanaf vers 3 tot 11, dan gaan julle nou sien wat daar gebeur. So die fout van geloof sonder gehoorsaamheid, en ek wil ook noem die ark sonder teenwoordigheid. So dit was die derde fout wat hulle begaan het. 1 Samuel 4 vers 3, terwyl die manskappe die laar inkom, sê die oudstes van Israel, waarom het die Here ons vandag voor die Filistyne verslaan? Laat ons die verbondsark van die Here uit Silo na ons toe bring, dat dit onder ons kan inkom en ons verlos uit die hand van ons vyande.
Daarop het die manskappe na Silo gestuur en hulle die verbondsark van die Here van die leerskare wat op die Gerub stroon daarvandaan gaan haal en die twee seuns van Eli, Hofni en Pinehas was daar by die verbondsark van God. En net toe die verbondsark van die Here in die laar inkom, hef die hele Israel 'n groot krygsgeskreeu aan, sodat die aarde gedreun het en die Filistyne het die geluid van die gejuig gehoor en gesê, watter geluid van 'n groot krygsgeskreeu is dit onder die laar van die Hebreërs? Toe verneem hulle dat die ark van die Here in die laar gekom het. So, kom ons stop dit eers gou daar, laat ek gou vir jou verduidelik. Hulle verloor die veldslaat teen die Filistyne. Hulle sê nie ons met die verbondsark, dis omdat die verbondsark in Silo is. Kom ons gaan haal die verbondsark, as die verbondsark hier onder ons is, gaan ons hulle verslaan. En toe hulle die ark bring, hulle bring die ark in die laar en toe juig die hele crowd, want dit is soos, wow, nou gaan ons hulle verslaan, want nou is die Here hier by ons. Nou is die Here aan ons kant, nou gaan ons vir hulle pak gee. Vers 7. En die Filistyne het bang geword, want hulle het gesê, God het in die laar gekom. En hulle het gesê, wee ons, want so iets het gister en eergister nie gebeur nie. Wee ons, wie sal ons red uit die hand van hierdie geweldige gode? Dit is dieselfde gode wat die Egiptenaars met allerlei plaag getref het in die woestyn. Wees dapper en gedra julle soos manne, Filistyne. Had julle nie miskien die Hebreërs dien soos julle gedien het nie? Gedra julle dan soos manne en veg, toe het die Filistyne geveg en Israel is verslaan, sodat hulle gevlug het, elkeen na sy tente toe. En die slagting was baie groot, van Israel daar 30.000 voetgangers geval. Die ark van God is ook geneem en die twee seuns van Eli en Hofni en Pinehas het gesterwe. Israel het die ark as 'n simbool gebring. 'n heilige voorwerp, maar hulle harte was ver van God af. Alhoewel God self op die ark gemanifesteer het, alhoewel God self sy teenwoordigheid daar op die versoendeksel van die ark was, en sy heerlikheid daar geopenbaar het elke keer, eenmaal 'n jaar, het hulle die ark begin aanhang, en nie die heerlikheid van God nie. Hulle het aan die ark die eer gegee en nie aan God nie. God was nie in erkenning gehou nie, maar die ark het 'n heilige voorwerp geword. Jy sien, die ark het 'n simbool van God se krag geword vir hulle, in plaas van God se heerlikheid wat op die ark was. Was dit vir hulle andersom gewees? Die ark het vir hulle heerlikheid geword. Weet jy wat, as ons 'n bietjie gaan kyk na die geskiedenis, kom ons, 'n mens kan eintlik verstaan hoekom hulle so gevoel het oor die ark. Want as 'n mens bietjie teruggaan in die geskiedenis en gaan kyk wat alles gebeur het, toe hulle byvoorbeeld die beloofde land ingegaan het, toe hulle deur die Jordaan getrek het, die Here vir hulle gesê, vat die ark en gaan stap in die Jordaan, en toe die priester se voete in die water van die Jordaan kom, wat sê die Here, God het 2 keer die water gesplit, by die Rooi See en by die Jordaan. Toe hulle in die Jordaan was, daai jaar in vloed gewees, né? Julle 'n bietjie daai gedeelte gaan lees, as jy daai hele praktiese ding bietjie sien, dis nog 'n baie groot wonderwerk wat daar gebeur het. Toe hulle voete in die Jordaan sit, toe dam die Jordaanse water op. Hulle kon letterlik die water het so op soos 'n bier opgewal. En terwyl hulle by die ark in die middel van die Jordaan gestaan het, het hulle deurgegaan op droë grond. Dink vir julle self, toe hulle Jerigo ingegaan het, die Here gesê gaan, julle moet Jerigo inneem. Wat moes hulle gedoen het? Die priesters moes die verbondsark gedra het heel voor. Vir 6 dae moes hulle om hy stad geloop het eenmaal met die verbondsark voor. Die 7de dag moes hulle lawaai gemaak het, het in die mure geval. So oral waar die ark was daar oorwinning vir hulle gewees. God het vir hulle gesê, toe hy die verbondsark vir hulle gegee het, en gesê het vir Moses, hulle bou die verbondsark, het hy gesê, dit verteenwoordig my teenwoordigheid in julle midde. Maar wat hulle vergeet het, is dat God het op die ark gemanifesteer. Sy heerlikheid was, die ark was nie God se heerlikheid nie. Het was net 'n beeld van sy heerlikheid. Maar hulle het die ark begin aanhang. Hulle het die ark gevat sonder God se opdrag. Elke keer het God 'n opdrag gegee. Laat die ark gaan, laat die ark vooruit gaan, laat die ark vooruit gaan. Hierdie keer het hulle die ark gaan haal. God het hulle nie daai opdrag gegee nie. En wat gebeur toe? Die ark het hulle fokus geword. Hulle het geestelik arrogant begin word. As ek dit so kan sê. Hulle arrogansie was, maar omdat ons die verbondsark het, gaan ons wen. Omdat ons dat die ark in die laar ingebring het, gaan ons die Filistyne verslaan. Hulle wou die krag hê, maar hulle wou nie die gehoorsaamheid gehad het nie.
Hulle was ongehoorsaam aan die Here. Hulle het nie God in erkenning gehou nie. Hulle wou die seën hê sonder bekering. Ekskuus. En toe die ark val in die vyande se hande, het die volk besef, hierdie vorm van godsdiens is nie dieselfde as God se krag nie. 2 Timoteus 3 vers 5. 2 Timoteus 3 vers 5. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid en met die krag daarvan verloon het, keer jou van hierdie mense af. Jy sien baie kinders van die Here vandag het die gedaante van godsaligheid, het die gedaante van die verbondsark, God is met hulle, God stap saam met hulle, maar in die meantime het die krag van God lankal van hulle gewyk. God se teenwoordigheid is nie meer in hulle lewe nie. Hulle lyk heilig, klink heilig, ryk heilig, sing heilig, klink heilig, dra alles. God is lankal nie meer daarbey betrokke nie. Jy sien, in Jesaja skryf Here op 'n ander manier, in Jesaja 29, daar vers 13. Die Here het gesê, omdat hierdie volk nader kom met hulle mond en my eer met hulle lippe, terwyl hulle hart ver van my hou, sodat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mense gebod is. Weet jy, vandag dien die Here nie meer God uit eer nie. Hulle dien hom omdat 'n mensgeleerde gebod is. Hulle hoor van die Here, maar ken nie die Here self nie. Net soos in Job, gaan lees in Job. Daar Job gaan, die duiwel tref vir Job met allerlei klomp dinge. En hy gesit daar op 'n ashoop en alles. Vir 40 hoofstukke gaan sit Job daar so in top en kere gaan. En hy dink is die Here wat hom bestraf. Hier van Job 40 af openbaar die Here homself van Job. En daar so in Job 42, as jy die boek van Job gaan lees, die boek van Job. Die boek van Job is net voor Psalms. Die heel laaste hoofstuk, toe Job nou eintlik sien wie God is. Toe sê hy daar so in Job 42 vers 3, vers 5. Volgens hoor sê ek van die gehoor, maar nou het my oogie gesien. Daarom roep ek en het berou in stof en as. Jy sien, toe hy eers sien, ek het gedink, ek het maar net van God gehoor, ek het hom nie geken nie. Nou dieselfde, vandag het ons heilige voorwerpe gemaak, of weet jy wat, om 'n kruis te dra om jou nek maak jou nie 'n kind van God nie. Jou hele huis kan vol kruise wees. As jy nie gekruisig lewe nie, beteken dit niks. As jy nie gekniel het by die kruis van Jesus nie, en daar jou lewe verander het nie, en hy nie die koning van jou lewe geword het nie, beteken al die kruise in die wêreld niks. Jou kerk kan vol kruise staan, as die gees van God nie daarby betrokke is nie, beteken daai kruis niks. Vandag het ons heilige arke gebou, wat ons ronddra. Dit lyk so heilig, klink so heilig, maar God is nie eers daarby betrokke nie. God se teenwoordigheid kan nie gemanipuleer word nie. Weet jy wat is my so aaklig in vandag se kerke? Hulle moet die atmosfeer skep, deur die musiek, deur die gevoel, deur die beligting, deur die, die gepraat, broer. Die atmosfeer moet geskep word vir die gees om te beweeg. Weet jy wat is dit? Dis brainwashing. As daai klank begin speel, dan is die teenwoordigheid van die Here hier. Jy kan sommer voel verander dit in die gees, en hoe kom daai heilige atmosfeer, daai heilige klank. Weet jy wat is dit? Dis brainwashing. Daai klank is op 'n spesifieke klankgolf, wat jou brein manipuleer om 'n sekere gevoel te ervaar, om 'n sekere ervaring te beleef. En weet jy wat, dis wat vandag gebeur. Dan stap ons uit die kerk uit, die Here was vandag hier teenwoordig. Weet jy wat? Jy was gebrainwash deur 'n klankgolf. Dis wat moderne musiek geword het. Dis wat moderne dinge vandag gedoen word. Maar God se teenwoordigheid kan nie gemanipuleer word nie. En wat gebeur vandag?
Ons manipuleer God se teenwoordigheid deur die prediking, deur die musiek wat ons luister. Ons skep vir ons heilige arke. Dan dink ons God is daar teenwoordig. Hoe harder ek praat, hoe harder ek skree, hoe begeesterd ek preek, hoe meer is die Heilige Gees teenwoordig, tot my spraak begin verander, broere. Ons weet jy wat, ons maak heilige arke. Jy kan nie God se teenwoordigheid manipuleer nie. Ja, maar jy moet ruimte skep vir die Gees om te beweeg. Glo jy vir my? God se Gees het nie nodig vir jou om ruimte te maak vir hom om te beweeg. As God se Gees wil beweeg, sal hy beweeg. Weet jy as God se Gees in jou beweeg, dan gaan verandering in jou lewe wees. Jy gaan die vrug dra wat by die bekering pas. Weet jy wat is my so interessant? Dis by baie van die dienste. Hulle stap daar uit. Dan sal hulle so hoe hulle 'n aanraking gehad. Môre val hulle maar weer in daai gat van depressie. Daar's nie vrymaking, daar's nie verlossing nie, daar's nie dit. Hoekom? Want dit was 'n atmosferiese gevoel. Net omdat jy die naam Christen het, beteken nie jy's 'n Christen nie. God se heerlikheid woon nie in 'n simbool nie. Hy woon in 'n gehoorsame hart. Hy woon in 'n bekeerde hart. Net omdat jy 'n kruis dra, beteken dit nie Jesus is deel van jou godsdiens nie. Beteken nie jy verheerlik hom nie. Dan kyk ons na die 4de fout wat hulle gemaak het. Die fout van trots. Wanneer ons dink God is verplig tot ons. Wanneer ons dink God skuld ons iets, dit is God se plig. Weet jy, Eli en sy seuns het gedink dat die posisie wat hulle beklee het, waarborg God se guns oor hulle. Maar God is nie verplig tot enige persoon, tot enige titel, tot enige amp, tot enige tradisie, tot enige kerk, tot enige pastoor, tot enige dominee, tot enige denominasie. Weet jy wat soek God? Hy soek reinheid voor hy eer gee. God gee nie net eer nie. Hy soek reinheid voordat hy eer gee. 1 Petrus 5 vers 5 sê vir ons duidelik, God weerstaan die hoogmoediges, aan die nederiges gee hy genade. Jakobus 4 vers 6 tot 10. Jakobus 4 vers 6 tot 10. Maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel, hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader, reinig die hande, julle sondaars, suiwer die harte, julle dubbelhartiges, weeklaag, treur en ween, laat julle gelag in treurigheid verander word, en julle blydskap en bedruktheid, verneder julle voor die Here, en hy sal julle verhoog. Weet jy wat, hoe arrogant het die mens vandag geword, die arrogansie, wat Pinhas en Eli se ander seun gehaat het, Hofni en Pinhas gehaat het, om hulle self te verhoog, omdat hulle priesters is dit, as jy dit nie van my wil gee, sal ek het sommer van jou met geweld afneem. Jy is dit aan my verskuldig. God skuld jou niks. Ek dink baie mense moet dit vandag hoor. God skuld jou niks. Hy skuld jou nie 'n verduideliking nie, hy skuld jou nie 'n antwoord nie, God skuld jou nie wat jy ook al gevra het, God skuld jou absoluut niks. Verneder jou voor die Here. Besef, God is nie die aannemer van persoon nie. Psalm 51 vers 19. Julle gesê ons gaan baie Bybel lees. Psalm 51 vers 19, ons is nog nie klaar nie. Die offers van God is 'n gebroke gees. 'n gebroke en verslae hart sal u, o God, nie verag nie. Jy sien, God soek jou hart. Dis hoekom Korintiërs 10 vers 12 sê, 1 Korintiërs 10 vers 12, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie.
Jy sien, wanneer ons dink ons is onaantastbaar, dis wanneer ons val. God gebruik nederigheid as die deur, waardeur sy heerlikheid toe terugkeer. Onthou waaroor ek vanmôre praat, hoe gaan ek Ikabod herstel? Ons dink baie male, dat God net in ons lewe moet werk, wanneer ons hom nodig het. Maar ons eer hom nie. Hy is nie die God, wie hy moet wees in ons lewe nie. Hy is nie in beheer van ons lewe nie. Hy is nie die posisie waar hy moet wees nie. Hy is nie God van my lewe nie, maar dan moet hy antwoord as ek roep. Dan moet hy supply as ek vra. Hy is nie God van my lewe nie, maar dan wanneer ek my vingertjies klap, moet hy spring. Hy moet verduidelik wanneer dinge nie na my sin gaan nie. Die moderne boodskap wat ons vandag baie male hoor, is 'n baie humanistiese boodskap. Wat God vir jou kan doen. Vandag is die dag. Lewe vir jou. God is die God van nou, hy gaan nou vir jou dit doen, hy gaan nou vir jou dat doen. Maar ons kom nie by die punt waar ons die knie buig voor hom nie, en vra, Here, waar wil u my gebruik nie? Here, waar kan ek vir u diensbaar wees nie? Weet jy wat is een van die eienskappe van Jesus, wat hy kom leer het op hierdie aarde? Diensbaarheid. Jy sien, Hofni en Pinehas het hulle self hoër geag as die diensbaarheid. Jesus kom leer ons, maak vir my op in Johannes 13. Jesus kom leer ons diensbaarheid. Om 'n Christen te wees, beteken nie dat God net spring en supply en orders uitvoer wanneer ons vingers klap nie. Maar dit leer ons eintlik eerstens om gehoorsaam, gewillig en geduldig te wees, om diensbaar te wees, om bruikbaar te wees vir die Here. Johannes 13 kry ons hierdie welbekende gedeelte, waar Jesus sy disippels se voete was. En ons mis hierdie ding baie maal wat hy sê. Ons lees daar vanaf vers 2, Johannes 13 vanaf vers 2, ons gaan ons lees tot vers 17. Julle gesê ons gaan baie Bybel lees. Is reg? Dis waarvoor jy hier is. Dis waarvoor jy kyk, is waarvoor jy luister. Spreek Here, u diensknegt luister. Spreek Here, u diensknegt en u diensmaagd luister. Johannes 13 vanaf vers 2. En gedurende die maaltyd, die duiwel het dit al in die hart van Judas Iskariot, die seun van Simon, ingegee om hom te verraai. Het Jesus, omdat hy wist dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy van God uitgegaan het en na God heen gaan, van die maaltyd opgestaan, sy boklere uitgetrek en 'n doek geneem en het hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n bak gegooi en die voete van die disippels begin was en afdroog met die doek wat hy omgehad het. Hy kom toe by Simon Petrus en die sê vir hom, Here, gaan jy my voete was? Jesus antwoord en sê vir hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus sê vir hom, u sal my voete in die ewigheid nie was nie. Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Simon Petrus sê vir hom, Here, nie net my voete nie, maar ook my hande en die hoof. Jesus sê vir hom, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om die voete te was nie, maar is heeltemal rein. En julle is rein, maar nie almal nie. Want hy het geweet wie hom sou verraai, daarom het hy gesê, julle is nie almal rein nie. Toe hy dan hulle voete gewas en sy boklere geneem het, gaan hy weer aan tafel sit en sê vir hulle, verstaan julle wat ek aan julle gedoen het? Julle noem my meester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek dan die Here en die meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. Want ek het julle 'n voorbeeld gegee, om net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. Voorwaar ek sê vir julle, diensknegt is nie groter as sy heer nie, en 'n gesant is ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie. As julle hierdie dinge weet, salig is julle as julle dit doen. Weet julle, ek wil dit eintlik op 'n mooi boodskap, op 'n mooi manier sê. Nie een van ons is verhewe bo die ander nie, ook nie verhewe bo God nie. Ons is almal gestuur om diensknegte van Jesus Christus te wees, om vir God bruikbaar te wees. Maar ons het die mentaliteit begin kry, dat God ons moet dien. Ek wil eintlik vra in die tyd van vandag, ons het net in die woord gelees, waar hy sê, die woord van die Here was
skaars in daardie dae. Hoe skaars is God se stem in vandag se tyd? Ek wonder hoekom. Is dit nie maar omdat ons ook maar Ikabod gebaar het nie? Kom ons kyk, wat is die boodskap van Ikabod? Ons lees daar so in 1 Samuel 4 vers 20 tot 22. Terwyl sy op sterwe lê, sê die vroue wat by haar staan, wees nie bevrees nie, want jy het 'n seun gebaar, maar sy het nie geantwoord en het nie ter harte geneem nie. Maar die seentjie Ikabod genoem en gesê, weggevoer is die eer uit Israel, met die oog op die wegneming van die ark van God en met die oog op haar skoonvader en haar man. En sy het gesê, weggevoer is die eer uit Israel, omdat die ark van God geneem is. Net op daardie stadium van Israel se geskiedenis was dit die donkerste stadium van hulle geskiedenis. Want hier word die tabernakel verwoes, Silo word verwoes, die ark word gesteel. En as gevolg van al die dinge het God se heerlikheid onttrek, want hulle het God nie geëer nie. Maar weet jy wat is die mooi ding van Silo? Wat is die mooi ding van Ikabod wat gebaar was? Nog voordat Ikabod gebore is, plant God 'n saad van herstel. 'n Jong man met die naam van Samuel. Uit 'n vrou uit wat in hy tabernakel ingekom het en God geroep het met 'n opregte hart. Met haar hart op haar hande. 'n lewende God kom soek het wat aan hom die eer gegee het wat hom toekom. Wat hom erken het as God. Sy het nie na Eli toe of na Hofni of Pinias of na enigiemand gegaan nie. Sy het na God toe gegaan. Sy het hom erken, sy het hom in erkenning gehou. En sy baar 'n seun, Samuel. Kyk die teenoorgestelde. Ikabod, weggevoer, die heerlikheid van God. En Samuel, wat as die laaste rigter van God opgetree het, die profeet van God. Hy word genoem die sienende profeet. Jy sien, ons moet weer by 'n plek kom waar ons ook kan sê, spreek Here, want u diensknegt luister. Jy sien, Samuel het in daai tabernakel, alhoewel hy nog nie God geken het nie, het God hom opgerig voor die verwoesting. Want hy het geweet, Samuel sal hom hoor. Samuel sal hom herken. En toe hy na hom roep, sê, spreek Here, want u diensknegt luister. Sal jy vandag Samuel wees? Wat God weer kan oprig? Om die eer van God te herstel in jou huis, in die kerk, in die samelewing? Kan God jou vandag roep en kan jy vandag sê, spreek Here, u diensknegt luister. Jy sien, selfs wanneer God se heerlikheid van 'n volk of van 'n huis of van sy kerk af weggetrek het, is daar altyd 'n weg terug na hom toe. God maak 'n weg terug na hom toe, deur gehoorsaamheid, deur berou, deur bekering, deur nuwe eerbied. Om dit te herstel. Hoe gaan ek Ikabod herstel? God wag vir 'n generasie wat hom weer sal eer. Nie net met hulle woorde nie, maar ook met hulle dade, met hulle harte, in ware aanbidding. God soek hy generasie, wat weer sy huis sal herstel. Wat nie sal sê Ikabod nie. God soek 'n generasie wat God weer sal eer en dien, omdat hy God is. Omdat hulle vir hom lief is, omdat hy God is. Om aan hom te offer, omdat hy God is. Om vir hom te gee, omdat hy God is. Om hom lief te hê, omdat hy God is. Om hom te aanbid, omdat hy God is. Om hom te besing, omdat hy God is. Om sy kerk te bou, omdat hy God is. Om sy woord te gaan verkondig, omdat hy God is. Om hom eer te gee. Hoe herstel ek Ikabod? Hoe bring ek weer die heerlikheid terug? Punt nommer 1 is, herstel die eerbied vir die teenwoordigheid van God. Herstel die eerbied
vir die teenwoordigheid van God. Psalm 24 vers 3 tot 5. Hoor hierso, wat sê hy? Hy sê vir jou, kom met 'n rein hart en met 'n nederige hart. Psalm 24 vers 3 tot 5. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot die nietigheid en nie vals sweer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil. Dis punt nommer 1. Die tweede punt is, hoe herstel ek Ikabod? Herstel die waarheid in jou huis, en in jou kerk, en by jou werk, en in jou samelewing. Herstel die waarheid. Spreek die waarheid in liefde. Neem die verantwoordelikheid vir jou geestelike lewe. Weet jy wat? Jy is verantwoordelik vir jou eie geestelike lewe. Nie iemand anders nie. Dis nie iemand anders se skuld omdat jy nie die Here dien nie. Jy neem die verantwoordelikheid vir jou eie geestelike lewe. Jy is verantwoordelik daarvoor. Jy is die pastoor se skuld dat ek nie meer die Here dien. Jy lieg. Jy wil net nie die Here dien nie. Jy soek verskoning. Maar as my man of my vrou se skuld, jy lieg, jy soek net verskoning. Dis jou eie verantwoordelikheid. Niemand kan jou verhoed om God te dien nie. Behalwe jouself. Spreek die waarheid in liefde. Neem verantwoordelikheid. Efesiërs 4 vers 22 en 23. Dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouë mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan. In vers 23, dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed. Die derde punt is, hoe herstel ek Ikabod? Herstel gehoorsaamheid in jou lewe. Herstel gehoorsaamheid in jou lewe. Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Nou as hy hier praat hy nie net van die 10 gebooie, hy praat van, wat is Jesus se gebod? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Hy sê die hele wet word daardeur vervul. Wat het Jesus ons geleer? Gaan lees Matteus 5, 6 en 7 man. Hoe het Jesus ons geleer? Gaan leer deur die evangelies. Wat het hy ons geleer? Hoe moet ons wandel? Hoe moet ons optree? Herstel gehoorsaamheid in jou lewe. Raak gehoorsaam aan die woord. Die woord van die Here sê, wat doen julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Raak gehoorsaam weer. Die vierde punt, hoe herstel ek Ikabod? Ek gaan baie vinnig deur dit gaan. Herstel intimiteit met die Here. Jy sien, al die dinge het verlore geraak aan Silo. Herstel intimiteit met die Here. Soek nie net die Here se seëning nie, maar soek sy aangesig, man. Jy weet nie, vandag se tyd, die probleem met vandag se mensdom is, hulle soek die hand van die Here, nie die hart van die Here nie. Psalm 27 vers 7 tot vers 9. Psalm 27 vers 7 tot 9. Hoor, o Here, ek roep luid en wees my genadig en antwoord my. Van U sê my hart, soek my aangesig. Ek soek U aangesig, o Here. Verberg U aangesig nie vir my nie. Wys U knegt nie af in toorn nie. U was my hulp, verstoot en verlaat my nie, o God van my heil. Jy weet, soek die aangesig van die Here. Soek God se hart, nie sy hand nie. As jy sy hart vind, sal jy sy hand ook vind. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Die 5de punt. Herstel die vlam van aanbidding. Jy sien, die vlam van aanbidding het uitgebrand daar in Silo. Laat jou hart weer brand vir die Here, man. Kom weer aan aanbidding voor die Here. Dis wat Romeine 12 vers 11 sê, wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, dien die Here. Ek gaan vir julle huiswerk gee. Hier is jou huiswerk. Wil jy 'n bietjie wysheid hê hoe om die Here te dien? Wil jy wysheid hê om die Here te dien? Vir die volgende maand, Spreuke. Daar's 31 Spreuke. Maak dit vir jou 'n challenge, een vir elke dag. Begin dit toe te pas, begin dit te leef. Begin dit toe te pas en begin dit te leef. Kyk hoe jou lewe in 'n maand se tyd radikaal sal verander. Hoe jou uitkyk van die lewe, hoe jou siening van die lewe radikaal gaan verander. Hoe jou lewe radikaal gaan verander. Die boek van Spreuke, dis jou huiswerk. Bestudeer die boek van Spreuke. Veral vanaf Spreuke 3. Veral vanaf Spreuke 3. God roep vandag vir 'n generasie. Wat hy sê Ikabod nie. Luister mooi, kyk vir my. Ikabod wat sê, weggevat is die eer van die Here.
Weet jy wat sê God vandag? Hy soek 'n generasie wat sal sê, Immanuel. God met ons. Dis wat God soek. Nie meer Ikabod nie, maar Immanuel. God met ons. En dis wat ek en jy moet hê. God met ons. Nie mense wat die vorm van godsdienst dra, maar nie die krag het nie. Nie mense wat wandel in oneer en onreinheid nie, maar wandel in waarheid en eerbiedigheid. Mense wat leer uit die foute van Eli en Pinias en Hofni. Mense wat leer uit die verlede uit gesê, ek gaan nie daai selfe foute begaan nie, ek kies om anders te leef. Ek neem verantwoordelikheid vir my geestelike lewe. Met oop oë, oop harte. Met 'n gees vol gehoor van gehoorsaamheid en oorgawe. Dis hoe ek Ikabod sal verander na Immanuel. Amen. Jesaja 30 vers 18. Tot by 22. Kom ons sluit af. Vader, ons kom vanmiddag na U toe. Eerstens, Here, vergewe ons waar ons U heilige lig opgeneem het as iets gewoons, waar ons verkoud geraak het teenoor U teenwoordigheid. Here, sal U ons leer om weer aan U eer te gee, om U weer te eer vir wie U is, dat U God is. Here, dat ons weer die vrees vir U sal hê, die erkenning vir U sal gee. Here, dat ons sal breek met die sonde en ongeregtigheid in ons lewe. Here, dat ons sal oppas wat U in ons hande geplaas het. Here, dat ons nie ons verhouding met U sal laat skade ly nie, Here. Here, dat ons nie ook moet sê Ikabod nie, Here, maar dat ons sal kan sê, Immanuel, U is met ons. Here, my gebed vandag is, dat ons sal kyk na die foute wat gemaak was, Here, en daaruit leer, dat ons nie na dieselfde strikke val nie. Here, dat ons sal verander, dat ons sal terugdraai na U toe. Here, dat ons sal dien, dat ons U sal dien met alles wat in ons is. Here, U sal aanbid met alles wat in ons is. Here, U aangesig soek, U hart soek, Here. Here, dat ons weer U altaar van aanbidding sal herstel. Here, dat ons weer die waarheid in ons huise sal inbring, in ons kerke sal inbring, in ons samelewing sal inbring. Here, dat ons weer sal staan vir wat reg is, Here. En Here, dat ons aan U al die lof en eer en aanbidding gee, want U kom dit toe. Here, ek wil vandag bid dat U weer tot ons harte sal spreek deur die Heilige Gees, dat U nie U stem sal terughou van ons nie. Ek wil bid, Here, dat U vlam weer in ons sal aansteek, Here, dat U lig in ons sal brand, dat ons 'n lamp sal wees wat sal skyn vir die wêreld, Here, waar enige ons ook geleer het dat niemand steek 'n lamp op en plaas dit onder 'n maatemmer nie. Dat ons lig so vir die wêreld sal skyn, dat hulle U lig sal sien, Here. Here, dat ons die waarheid sal spreek in liefde. Here, dat ons nie die heiligheid van U, Here, sal as gering ag nie. Maar dat ons U sal dien omdat U God is. Here, vandag wat ek bid dat U die Ikabod in ons lewe sal herstel. En dat ons ook daar sal sê, Immanuel, God is met ons. Vader, vanmôre wil ek bid dat U die woord in ons harte sal seën. Here, hierdie is maar net woorde op lippe van klei. Here, Heilige Gees, as U nie hierdie woorde salf en seën nie, beteken dit niks. Here, dra dit geen krag nie. Daarom wil ek vanmôre bid, Heilige Gees, dat U hierdie sal salf en sal seën en sal gebruik. Here, al kom dit vanuit 'n nietige mens. Here, wil ek bid, Heilige Gees, dat U dit sal gebruik om U koninkryk te bevorder, Here. Om mense terug te bring na U lig toe. Heilige Gees, sal U hierdie boodskap salf en seën. En laat dit mense se harte sal verander. Because, Lord, it's about You. En Vader, ek wil vanmôre aan U die lof en eer en aanbidding gee. Mag U vanmôre verheerlik word. In Jesus naam.